Goeienaand en baie welkom by hierdie Graffiti online kuier. As namens Graffiti en NB Uitgewers wil ek vir julle sê baie welkom. Dit is so 'n lekkerte om vir die eerste keer hierdie jaar weer te kuier en dit nogal met Juliana Koetser. Juliana, baie welkom vir jou. Baie dankie. Dit is my lekker om hier te wees. En dan my hartsgab aan daai kant Phyllis. Phyllis, baie welkom. Dit is altyd lekker om jou saam met ons te hê. Lekker om by julle te kuier. Jy weet mos hoe lojaal en graag wil ek altyd met julle gesels. Nou die van julle wat nie weet nie, Juliana Koetser is die skrywer van die boek Bloedvreemd. Sy het ook 'n boek geskryf oor Kan jou en nou is die opvolg van Bloedvreemd, die kind se naam is Anneke, is nou op die rak beskikbaar. En soos wat julle weet, Phyllis Green is die Sarie se boekeblad redakteur en as julle nog nie ingeskakel het nie, gaan lees gerus haar artikels op sarie.com. Daar's baie lekker onderhoude en boekresensies, so mag gaan maak gerus 'n draai daar. En al Juliana se boeke is nou beskikbaar by www.graffitiboeke.co.za en as jy van nou vir die volgende week aanlyn bestel, dan gee ons vir jou 20% afslag op al drie hierdie boeke. Maar nou sien ek verskriklik uit om te luister na hierdie boek van jou, die kind se naam is Anneke, en oor nou na Phyllis en Juliana. Juliana, dis regtig vir my 'n groot voorreg om met jou te gesels. Ek wou eintlik al met Bloedvreemd wou ek al kontak gemaak het jou om daaroor te gesels, omdat hierdie verhaal van Anneke jou dogter is so 'n aangrypende verhaal. So hierdie boek van jou, die kind se naam is Anneke, wat nou verskyn het, dit is die verdere verhaal van Anneke wat jy reeds met Bloedvreemd begin skryf het. Dis regtig 'n emosionele verhaal en dit kom uit die binnekamer van jou hart. Vir my, wat my so verstom het, is hoe oop en eerlik en met regtig soveel emosie wat jy skryf. En ek wil jou juis vra daaroor, want so 'n persoonlike verhaal, dit vat nogal aan iemand om dit te skryf. Ek neem aan aanvanklik met Bloedvreemd was dit baie moeiliker om weg te skop met hierdie verhaal, en het dit vir jou met die opvolg wat nou die kind se naam is Anneke, mens kan nie regtig sê makliker nie, maar het dit vir jou amper meer natuurlik gekom om die verhaal verder te kon vertel? Ja, dit het definitief meer natuurlik gekom en dit was ook makliker. Die Bloedvreemd was moeilik om 'n ander rede, nie noodwendig omdat ek terug moes gaan in die herinneringe daarvan, dit ook, maar wat veral moeilik was, ek het besef, wanneer 'n mens so 'n verhaal skryf, ek kan nie nie die waarheid praat nie. Ek sal moet sê wat regtig binne my aangegaan het. En ek het omtrent met, dit voel vir my met elke sin, dat ek gaan sit en gesê, wat gaan die mense hiervan maak? Ek meen, ek weet, daar was goed wat ek gesê, gedink het, ek moet dit eerder nie sê nie, maar dan het ek het maar gesê met die hoop, dat ek genadiglik nie gekruisig sal word, omdat ek het gesê het nie. En dit was vir my die verrassing van die eeuw, dat dit so goed ontvang was. Ek weet dat die, en vooral die eerlikheid. Ek denk daar was baie mense wat gesê het, maar dit is hoe hulle ook al gevoel het, en hoe hulle in 'n moeilike situasie, en dan ook nog maar met 'n gestremde kind, of mense wat siek is, wat by hulle bly, wat ook al gevoel het, maar dis mos, jy kan dit mos nie eintlik bekostig om dit te sê nie. So, so daar was 'n groot oorwinning vir my gewees. En daarom was, dit was baie moeilik. Toe met hierdie, maar ek wil sê die waarde daarvan, was dat ek kon na daai boek terugkyk en sê, ek is nie meer hierdie story nie. So ek is ontsettend dankbaar ek het daai boek geskryf. Toe kom, toe hierdie boek. So, ek het altyd geweet, ek moet eindelijk op 'n manier hierdie story afsluit, maar behalwe vir dit is, ek het ontsettend baie briewe gekry, tot nou nog, van mense wat vra, hoe gaan het met Anneke?
En toe het ek besluit, ek wil graag vir daai mense antwoord, jy weet, en dit is toe nou waar die boek toe nou vandaan gekom het. En snaaks genoeg, dit was my minder moeilik. Op 'n manier, dink ek, het ek besef, dis 'n afsluiting, ek moet dit uit my uitkry. Ek het 'n bietjie van 'n detachment gehad, terwyl ek dit geskryf het ook, en dit het natuurlik gehelp, dat ek dit in die ernstige deel van die lockdown tyd geskryf het, jy weet. So dit was op 'n manier ook 'n uitkoms vir my, om op iets anders te fokus. Ja, so ek moet sê, ek is dankbaar. Dit voel vir my nou die storie afgehandel. Is nou klaar. Ek kan closure, die mense wat vra kan closure kry en ja, nou kan ek aanbeweeg. Dit voel vir my so half, met bloedvreemd was jy geweldig weerloos. En ek dink dit het ook so oorgekom in die boek. En vir my, wanneer ek hierdie boek lees, dan voel het vir my, maar jy het baie gegroei van bloedvreemd af tot met hierdie boek. En dat jy emosioneel nie meer heeltemal so weerloos is nie. Dit is 'n moeilike stelling eintlik om te maak, 'n sinnelose stelling eintlik om te maak, want ek dink 'n mens bly maar altyd weerloos. Maar dit voel tog vir my asof jy sterker daaraan toe is nou as wat jy was met die skryf van bloedvreemd. Ja, ek dink ek dit is inderdaad so. Met bloedvreemd, ja, ek het ook die inligting wat ek gaan haal het vir bloedvreemd, is natuurlik ook oor 'n baie meer weerlose tyd in my lewe en die begin van die verlies en so aan. Ek kan ja, dit is, ek is bly jy maak hierdie opmerking, want ek het nie eintlik dit besef nie. Maar nou dat jy dit sê, dink ek, ja, dit is inderdaad so. Ek kan regtig sê, ek kan voel, daar's meer krag, jy weet, en dat ek ook hierdie boek, dink ek, op 'n manier vanuit 'n ander plek geskryf het binne my. Miskien kom bloedvreemd dan uit 'n meer weerlose plek uit en hierdie boek miskien meer uit 'n plek van waar ek my ek sê jammer vir die Engels, maar my power teruggekry het, dat ek daar uit kon skryf. Ja, dis goed jy sê dit. Ek het dit nie besef eintlik. Jy het nou genoem van die ernstige lockdown periode. Ons is in 'n baie vreemde tyd waar die wêreld nou sukkel met 'n virus. Nou Anneke se siekte is veroorsaak deur 'n virus. En vir lank was daar nie 'n naam vir haar siekte nie totdat dit uiteindelik gediagnoseer is as Landau-Kleffner. En jy het op 'n baie persoonlike manier geleer wat die werking van 'n virus is. Die tyd hier waar ons nou met 'n pandemie sukkel, het dit enige vrese in jou wakker gemaak? Laat ek net van my sin klaarmaak. Ek weet dat hierdie hele pandemie situasie en als het my nogal oor my eie sterflikheid laat dink en ook oor die sterflikheid van mense na aan my hart. En ek het net gewonder of was this a bit close to home? Ja, kyk, ek het nog alle tye was ek verskriklik bang een van my ander kinders kom iets oor. Ek onthou, my kinders sal vir jou sê, die seun sal vir jou sê ook, as hulle ergens gaan swem, het ek altyd gesê, moet net die duikie. Nou nog, as ek weet hulle gaan ergens sê, terwyl hulle sê, ek moet net die duikie. Ek was net so bang vir kopbesering, weet. So het hierdie virus, ek dink net, ek het net besef, jy speel nie met 'n virus nie. So ek is nie van bang nie, maar ek weet die effek van 'n virus. En daarom het ek ook nie onnodige kansen gevat nie, en ek wou ook nie, die mense rondom my moet onnodige kansen vat nie. Maar ja, ek is maar te bewus, jy weet, van wat die virus kan doen, en ek dink daarom is ek so vies ook as mense sê, hulle wil hulle nie laat inspuit nie, want, jy weet, immuniseer nie, en ook ouers wat sê, hulle gaan nie hulle kinders, jy weet, die gewone masels en die inspuitings gee nie, want hulle besef nie, jy weet, hulle weet nie wat dit na lei nie.
Nee, ek dink nie ek het meer bang geword nie, maar ek is regtig terdee bewus. Juliana, terwyl ons nou praat oor daai woord bang, die een ding wat my opgeval het toe ek hierdie boek gelees het, is hoe vreesloos Anneke eintlik is. Jy skryf in 'n stadium toe jy met vakansie was, toe sy 'n kleiner kind was, toe sy haar vrees vir hoogtes vierkantig in die oog gaan staar, het sy op haar eie na die hoë water glybaan toe gegaan en toe alleenig daar afgegaan en toe jy vir haar gevra het, maar hoekom sy dit doen, toe sy vir jou gesê sy wil nie 'n bang mens wees nie. Hoe hanteer jy vrees? En die onsekerheid van baie van Anneke se daaglikse lewe, jy weet, van want julle het regtig 'n baie onvoorspelbare lewe wanneer sy by julle by die huis is, want daar's nie 'n waarskuwing wat sê okay, hier kom nou 'n aanval of hier kom 'n uitbarsting of wat ook al nie. Ja. Dis interessant die opmerking van wat dat sy vreesloos is. Ek nog nou die dag toe eet ons snoek en ek wil toe die grate vir haar uithaal, want uit vrees uit, want die graat het al gaan vassteek in haar keel. En toe sê sy vir my, maar sy noem dit nie grate nie, sy noem dit beentjies, en ek sê toe, mama, haal net die beentjies uit. Toe sê sy, moenie, ek is nie bang nie. En daai ding kom altyd, daai, dat sy nie bang is nie. En as ek daar praat, dan denk ek altyd, jene, wat sou sy nie kon bereik nie, jy weet. Maar goed, ja, aan die beginjare het ek 'n verskriklike vrees gehad, dat sy bijvoorbeeld in 'n supermark of in Pick n Pay waar ek al 'n aanval gaan kry, epileptiese aanval gaan kry. Want daai het elke vrees, elke minderwaardigheid, elke ding in my wakker gemaak. Jy weet, al die oë wat kyk. Maar tot op 'n dag wat ek besef het dat daar's altyd hulp, daar's altyd iemand wat help. Jy weet, ek kan nie vir jou sê hoeveel mense het al daai kind uit 'n winkel uitgedra nie. Of dat by Pick n Pay die volgende, dan kom die bestuurder met die rolstoel aangehaak. Jy weet, so, daar is altyd help. En ek moes daai ding baie sterk in my aanspreek. Jy weet, daai vrees wat ek het. En ek het net later besluit, ek kan nie dat dit my lewe terughou nie. Jy weet, so ek is heeltemal in beheer daarvan. Maar daar is nog steeds, jy weet, byvoorbeeld, sy kan langs my sit, en ek weet nie hoe ek het weet nie, maar ek kan net skielik tel ek op, sy kry nie asem nie, dan is daar 'n stuk vleis na keel of so, jy weet, daai oomblikke is altyd skrikwekkend. Daar is tye wat sy die een epileptiese aanval uit die ander uitkry, daai is vreesoomblikke. Maar ja, so dit lyk my, as ek so praat, dan dink ek, ja, ons, daar is altyd maar so 'n bietjie vrees. Maar snaps, ek hanteer, ons hanteer dit definitief beter as aan die begin. Jy weet, toe was dit, ek sou sommer weggehardloop het of so, nou nie meer nie. Nou kan ek voel ek is in beheer van dit, ek weet wat om te doen, en ek sal hierdie situasie kan hanteer. Ja, so dit help. Die ondervinding help mos maar. Ja, ek dink hoe meer 'n ding gebeur en hoe meer 'n mens dit hanteer, leer 'n mens daai. Ek wil net so twee paragrawe uit jou boek uit lees, want ek wil graag vir jou iets hieroor vra. Dit is op bladsy 103. Ek is ingetrek in die wesenlikheid van Anneke. Sy het die mens geword rondom wie ek my lewe beplan. Die verantwoordelikheid agtervolg my soos 'n skaduwee. Ek weet nie meer hoe om myself te kies sonder om haar in die berekening in te werk nie. Hoe ek ook al daarteen stry,
Anneke het die focus geword. My kom en gaan is aan haar gekoppel en eindelijk maak het nie sin nie. Ongemerkt het dit waarteen ek aanvankelijk geveg het, om die identiteit van die ma van een gestremde kind aan te neem, my realiteit geword. Selfs hier, duisende kilometers weg van haar, ontsnap ek nie aan die verantwoordelikheid nie. Hoor ek 'n harde geluid, staan al my senuweepunte op aandag. Waaksaamheid is 'n leefwyse. Ek sien en kyk en is die hele tyd bewus van my vriendinne se kleinste behoefte, asof ek as almal se persoonlike redder aangestel is. Ek het gewoon geraak aan versorg, asof almal rondom my gestremd is wat nie na hulle self kan omsien nie. Hoe kan ek ooit vry wees as ek onwillekeurig die rol aanneem en dan boonop vies is vir die verantwoordelikheid, die toga wat ek self om my hang? Ek wil jou vra oor daai ding dat Anneke se lewe eintlik jou lewe bepaal. En voel jy nog steeds so, want Anneke is nou in 'n sorgsentrum, soos wat ek staan, so het dit vir jou verander, voel jy anders oor jou identiteit, of is daai so deel van jou, dat jy jouself nie heeltemal kan wegbreek daarvan nie? Ja, dit was vir baie jare, was dit deel van my identiteit. Daai sorg, kyk, verantwoordelikheid neem, dis so interessant, sy is nou in 'n plek in Somerset Wes, 45 minute se ry van ons af, en as ons gaan haal elke tweede naweek, van so 2 maande gelede af, voordat het ons haar elke naweek gaan haal, maar ja, so as sy hier is, dan slaap ek weer nie, ek is in my kantoor, maar ek hoor elke geluid, dis a weird ding, jy weet, as sy nie hier is, is ek totaal en al los en vry daarvan. As sy by vriende sou kuier, is ek steeds besorg, jy weet. Maar nou dat sy daar is, ek weet hulle kyk mooi, hulle is baie verantwoordelik, hulle sy is vir hulle baie belangrik en so. So ek is helemaal vry daarvan. Maar die oomblik as sy in hierdie huis instap, dan is ek weer daai ma wat nie kan opbou, versorg en kyk nie. Nie dat ek baie goed is met versorg nie, ek is nie a kloek ma nie, glad nie. My kinders is ook van kleins af onafhanklik, jy weet, hulle, ek wou hulle moet onafhanklik word, ek het seker eintlik daai klein voetjies te gou uit die nes uit geskop, maar en ek denk, dis wat vir my so swaar was met haar, is die feit dat dit net nooit met haar kan gebeur. Maar haar het ongemerke daar een ding oorgeneem. So ek is, as sy langs my sit, weet ek hoe sy kou, wanneer sy stik. As ek, sy kan achter my loop, en ek sal onmiddellik weet as hier een aanval kom. Ek hoor die geluide, ek kan hier met die patiënt sit, en ek kan een geluid in die huis hoor, en ek kan weet, daar was een aanval. Jy weet, so, dit is so een snaakse ding, dit is een identiteit, jy weet, dit is iets wat oorneem, wat beheer neem, wat in beheer kom, en dan is het so amper een verligting, jy weet, as ek het nie hoef te heen nie. Maar ek kan nie daai, ek kan hom nie afsit nie. Ek wens ek kon, maar ek kan nie. Ek kan dit verstaan. Ek dink dit is daai, dit is so deel van ma wees. Ek weet baie keer van my volwasse vriende sê, hulle kinders is lankal al uit die huis uit, maar hulle is nog elke oomblik besorg oor hulle. Jy kan, dit is maar die intrinsieke wese van om 'n ma te wees. Juliana, dit bring my by jou gesin, want Anneke is deel van 'n gesin. Daar is jy, daar is Faan, is jou man, en dan is daar jou ander 2 seuns. So Anneke se lewe het nie net op jou lewe radikale invloed gehad nie, maar dit het ook die ander mense van hierdie gesin geaffekteer.
Wil jy vir ons so 'n bietjie meer vertel, hoe het Anneke 'n impak gehad, byvoorbeeld in Vanus en in jou seun se lewe? Ja, dit is mos maar 'n groot ding. Sy was 7 toe sy siek geword het en my oudste seun was toe 10 en die tweede een was 9. En hulle drie is 3,5 jaar uit mekaar gebore. So, jy weet, hulle is letterlik op mekaar. Dis is nou so ding, jy weet, want dit is iets wat die heel tyd by jou loop. Jy weet, dis die heel tyd teenwoordig, is hierdie sissie en hierdie kind wat net al hoe meer agteruit gaan en so aan. So, maar ek wil sê, ons het van die begin af het ons geweet dat ek het dit doelbewus besluit, hierdie gaan nie 'n gestremde gesin wees nie. Want dit is mos, jy weet, daar's mos daai sê ding, daar's nie 'n gestremde kind nie, dis net 'n gestremde, die gestremde draak 'n gestremde gesin. En ek het net besluit, daai gaan nie gebeur nie. So ons het baie, regtig baie gefokus om ons lewe vir ons kinders okay te hou, vir die seuns. Maar as hy een ding is, dink ek, hulle het regtig compassion ontwikkel. Hulle sien maklik, jy weet, as iemand swaar kry of so, hulle deins nie weg van hulp nie. Hulle moes baie tye na haar kyk, jy weet, as ons nie kan of ons, ek werk of wat ook al. My jongste seun moes haar eendag uit die bad uithaal toe sy 'n aanval gehad het en ek met 'n kliënt in die kantoor sit. En jy weet, so hulle het al dan sulke goed moes doen en hulle, soos wat ek sê, hulle deinsie daarvan weg nie. Want dis 'n verantwoordelikheid wat ons nie vir hulle gaan gee nie, vir die toekoms nie. Dis hoekom sy moet versorg wees. Wat my, dit veroorsaak spanning in 'n verhouding. Selfs nog iemand het gister vir my gevra, hoe het julle huwelik dit gehou? En dit ek sê maar altyd, daar was net die tyd om nog daaraan op te dink, jy weet, dat 'n mens nog kan skei ook. So, daar was ek genoeg op die agenda, ons kan nie nog daai en ook gedoen het nie. Maar dit het 'n effek. Jy weet, 'n mens is kwaad. Ek was hard vir 6 jaar. Het ek in die oggend hartseer opgestaan en saans kwaad gaan slaap. En van is dieselfde, hy was kwaad oor hierdie situasie wat ons nie kan, want hy is 'n doener, verstaan, hy kan niks hieraan doen nie. So dit het 'n effek op jou verhouding, want elke ding maak jou kwaad. Jy weet, of die ander persoon ons so onskuldig is, soos die more dou, dit maak jou kwaad, verstaan? So, en op wie haal mense dit nou maar uit? Jy haal dit dan nou op mekaar uit. Maar ons het ook besef dat, Vane sê altyd, wanneer ek af was, was hy alright, wanneer ek en omgekeerd ook. So ons kon mekaar help en dan dink ek het ons net besef ons het mekaar nodig. Jy weet wat hierdie aanbetrek. So ons ja, maar ons het hard probeer dat die ek moet vir jou dit sê. Ek dink wat ons gehelp het was die feit dat ek het 'n man wat lig lewe. Verstaan, so hy het ook sy moods en hy kan ook baie kwaad trek by tye en so, maar hy hou van 'n lig lewe. Jy weet, en ek dink dit het ons deurgedra. So ons het tog altyd ook baie gelag en ons hou van goed doen en ons dans in die huis, jy weet, en sulke goed. So ek dit was ons behoud, dink ek. Jy weet, die feit dat ek net altyd geweet het, ek kies joy bo hierdie absolute miserabele gevoel van verlies waarmee ek so lank geloop het. Ek is nou so af van wat jy my gevra het. Nee, jy antwoord wat ek vra. Ek wil net by sê wat vir my nogal, wat my baie beïndruk het in die boek is hoe jy en
Hannes is baie verskillend van mekaar, maar julle vul mekaar geweldig baie aan. Hy is 'n baie praktiese mens. Hy sal eerder vir jou 'n koppie tee bring in steede van om vir jou 'n drukkie te gee byvoorbeeld. Ja. Wat ek ook afgelei het is julle is nie mense wat wat beplan dinge moet na vandag so en so en so loop nie. Jy skryf ook daaroor in die boek dat julle winged it. So ja, julle is baie goed. Julle is baie goed om op julle voete te dink. Dit is so. Ons is baie flexible. En ons pas aan by omstandighede. Jy weet, ons het al baie dramas, jy weet, moes deur met allerhande ander goeders, huishuur, verhuur, ek kan nie begin mee te, maar ons, jy weet, ons pas aan, ons is ons avontuurlustig, laat ek so sê, ons kan in 'n kar klim en na 'n plek toe ry sonder dat ons plek bespreek het, en daar aankom en 'n plek kry, en ons kan daai doen. Ek dink, miskien is het, het Anneke se situasie ook 'n rol daarin, in die sin dat alles was so onvoorspelbaar, dat ons besef het, jy hanteer eintlik oomblik vir oomblik vir oomblik, jy kan eintlik nie beplan, jy weet hoe dit moet wees, ek, die hoeveelheid keer wat, toe die kinders, toe die seuns nog in die huis was, en hulle tieners was, dan gaan, vat ons hulle gauw vir 'n pizza, dat sy letterlik daar 'n aanval kry en onder die tafel inval, en jy weet my soos tieners, 400.000 oë is mos net op hulle, en dan moet ons maar daai hanteer, jy weet, en die kind onder die tafel uithaal en so aan, so ek dink dit het bygedra, dat ons spiere is soort van ons hanteer die dinge soos wat het kom, ons kan nie meer, ja, dit is so, en dit het dalk gehelp. Jy weet, ek dink altyd aan daai the best laid plans of mice and men. Jy weet, en dan dink ek, ja, jy kan maar beplan soos wat jy wil, maar as die universe ietsie wil hê, jy moet ietsie anders te doen, dan gebeur dit. Ja. Ek wil jou vra oor jou vriendin Martie, want jy dra die boek aan haar op. Ja. Vriendskap is 'n baie spesiale ding, en ek dink, in 'n mens se lewe het jy daai spesiale vriendin, wat jy letterlik 7 sakke sout mee saam opeet en met wie jy 'n baie spesiale pad stap en 'n band het wat of jy nou by mekaar is of weg van mekaar is, daai band bly. Sy het vir jou, dis hoe ek dit in die boek lees, sy het vir jou eintlik 'n baie groot geskenk gegee met welkom in Holland. So ek wil hê jy moet vir ons 'n bietjie meer vertel van die welkom in Holland geskenk. wil jy vir jou die story vertel van welkom in Holland? Ek dink so, want ek dink het sal ook vir lesers 'n idee gee van wat sy vir jou op die ou einde beteken en waarom sy so baie vir jou beteken. Ja, ek sal die story vertel van welkom in Holland, maar ek wil sê, my vriendskap met Martie is nou al meer as 20 jaar, en dit is, wat my aan betref, die beste geskenk wat die lewe my kon bied, behalwe natuurlijk my eie gesin, want ek en sy het baie, van die begin af het ons mekaar baie sterk nodig gehad, maar ons het 'n besondere ons, wat ons by mekaar kry is 'n baie sterk emosionele, spirituele band, jy weet, in die sin dat ek letterlik, ek kan soos nou daarvan sê, ek kan nie vir jou sê hoe kryf ek vir beskuit nie, dan sê maar sy kan nie verstaan nie, maar sy het precies die selle op hierdie stadium, so ons het daai koneksie met mekaar, en sy bly nou in Nysna, maar, so, en dan die ander ding wat ek wil sê, ons het saam een pad begin loop van selfkennis en selfaanvaarding, en ek wil toch sê, jy kan eindelijk die daai pad alleen sommer stap nie, want vir alles jy, een mens het daai getuie in jou leven nodig, wat dit
validate wat jy sê en wat jy sien en ervaar, en om vir iemand anders te kan sê, ek het hierdie absolute donkerte in myself leer ken, en die persoon is, kyk sonder enige oordeel daarna, en aanvaar dit wat jy, so die was my, ek denk dit is die waarde van ons vriendskap. Maar die Welkom in Holland story is eindelijk door Emily Kuns nie geskryf, en ek is nie seker wat die jaar nie, sy het geskryf nadat haar seun met autisme gediagnoseer is. Sy skryf om 'n kind te verwag is soos om vir 'n reis na Italië te beplan. En dan is jy opgewonde en jy maak al die goedes by mekaar en jy pak jou tasse en jy leer dalk nog 'n paar sinne in Italiaans en jy klim op die vliegtuig. En dan uiteindelik, wanneer die vliegtuig land, dan sê die lugwagin welkom in Holland. En dan vra jy, maar hoekom is jy hier? Dis nie waar jy wil wees nie en jy is nie voorbereid vir Holland nie. En dan sê sy, maar jy het nie keuse nie, dit is waar jy is. Nee, jy moet nou hier bly. En dan is jy vir die eerste tyd, as jy murmureer jy en jy skwaad en als omdat jy in Holland is, jy wil eindelijk in Italië wees. En dan op 'n dag, dan sien jy, begin sien jy die tulpe raak en jy sien die museums en jy sien al die kaas en so en dan besef jy, maar dit Holland is ook, is goed genoeg. Jy is tevrede om in Holland te wees. So ja, so dit was eintlik maar ons verhaal dan nou, en maar ook baie mense sin, jy weet, baie mense sê na al hierdie gelees het, dis presies hoe hulle voel, hulle het ook maar toe nie in Italië uitgekom nie. Weer eens, daai ding is, jy kan beplan soos wat jy wil, maar as daar ander dinge is wat gebeur, dan moet jy dit nou maar net hanteer. Juliane, die ander ding wat vir my baie opgeval het, is ten spuite van die aftakeling waardeur Anneke gegaan, fysiek bly sy toch eintlik baie sterk. En al kan jylle die epileptiese aanvalle nie voorspel, of wat ook al nie, jylle toch baie hard probeer om vir haar onafhanklikheid te gee, om haar as 'n volwaardige lid van die gesin te akkommodeer en haar binneperke so normaal as moontlik te laat gaan. En dit, een van die maniere hoe jy dit gedoen het, is deur haar toe te laat om haar eie goeders te koop, haar tandepasta en haar seep. Ek het, ja, dit was vir my, dit het my opgeval. Wil jy so 'n bietjie gesels oor die uitdagings om vir Anneke so onafhanklik as moontlik te probeer hou, ten spuite van die aftakeling? Ja, dit is, ons het dit probeer, maar ek kan vir jou verseker, dis wat sy wil hê, dis wat sy verwag, jy weet, dis haar behoefte. So, al sou ons dit op 'n manier probeer beheer, sal sy net eenvoudig ons ignoreer, want dit is hoe sy dit wil hê. So, sy het by die plek, die bewaarskool waar sy gewerk het, was letterlik in die kombuis werkie gedoen. Daar het sy geld gekry en daai geld het sy so bewaar. Wel selfs, ek wil vir jou sê, haar tee sakkies. Sy maak vir haarself tee en koffie en als, ons het nog nooit dit van haar weggevat. Want baie mense vra, as jy nie bang sy brand of iets, maar sy het nog nooit met 'n ketel gebrand, so ek gaan nou dit nou nie van haar weghou, net vir indien dit dalk mag gebeur. Maar sy hou haar eie tee in haar kamer, sy het 'n blik waar sy het sit, sy koop haar eie goed in die winkel, en jy weet soos haar sepe en al die goeders. So dit is 'n ontsettende sterk behoefte in haar, maar kyk, ek wil vir jou sê, daai kind is omtrent onafhanklik gebore. Want sy het, toe ek sien hier by 2, toe sit sy op die toilet, toe party train sy haarself. So sy het letterlik met daai wil in die wêreld ingekom. So dis nie iets wat ons van haar ooit sou wegvat nie. Jy weet, al is dit nou baie meer beperk. Deesdae kry ek dit ook
ons sal nie sommer alleen in 'n winkel laat ingaan nie. Daar is ek is maar nog, jy weet net ook al gebeur daar nou iets of so. Maar dit het al gebeur dat ek voor die kafee stop en dan hierso waar dit nou plat land is en dan weet ek se gaan nou net 'n koeldrank koop en so en dan hou ek nou maar net hier van buite af dop. Maar daai bly belangrik. Ek dink ook op 'n manier omdat sy so vreesloos is. Wil ek nie, ek wil nie dit minder maak of wegvat. Ek wil nie vir haar vrese aanleer nie. Of dat sy moet besop vir dit en besop vir daai nie. Ek wil nie dit hê nie. Maar 'n mens is met 'n gestremde persoon is 'n mens ook, jy weet, versigtig met insekere situasies. Jy weet, want sy is maar balrobe, maar ons het die ander dag, haar naam is nou by 'n ander plek op 'n waglys, want sy kan nie permanent hier bly waar sy nou in Somerset West is. Hier is nie 'n permanente plek nie, hier is 'n tydelike plek. En toe is nou die ander dag gegaan na hierdie ander plek vir 'n onderhoud en hulle vra toe, wat sal sy nou gebeur as iemand nou aan haar stamp? Toe sê van, is hy het 'n baie sterk gevoel sy gaan terugstamp. Weet, so, sy is nie 'n victim nie. Dit is die belangrike ding. Anneke is nie 'n victim. Sy was nog nooit 'n victim nie. Nog nooit. Maar dit is eintlik wonderlik dat iemand so inherent sterk voel in hulle self, jy weet, en ten spyte van haar gestremdheid, dat sy nog steeds vir ander mense 'n rolmodel kan wees, want dit is hoe ek voel. Ek voel regtig dat Anneke, ons kan almal iets by haar leer. My laaste vraag vir jou is, gaan oor jy, dit gaan oor 'n trauma kursus wat jy bygewoon het, wat gaan oor trauma ontlonting, waar jylle die therapie is om 'n story oor, dieselfde story oor en oor en oor te vertel, totdat jy 'n mate van genesing daardeur kry. Ek wil jou nou juist vra hier, die skryf van die boeke, die feit dat jy gesels oor Anneke, dit is amper vir my deel van hierdie tipe terapie. Voel jy dat jy anders kyk na Anneke, na julle situasie deur die skryf van die boeke en deur die oorvertel van wat gebeur in Anneke se lewe, wat gebeur in julle lewe en so? Ja, ek voel tog so. Ek weet, ek het nie bloedvreemd geskryf om terapeutiese redes nie. Ek wou net baie graag skryf. En Martie het eintlik gesê, maar jy het 'n storie, hoekom skryf jy nie jou storie nie? So, dis hoe dit begin het, dat ek daaroor geskryf het. Maar ek het tog, na ek klaar was met bloedvreemd, kon ek terugkyk op my lewe en sê, ek is nie meer hierdie storie nie. Hierdie, al die detail wat vervleg is in al daai tyd. Ek moet ook vir jou sê, Phyllis, tyd is ook 'n wonderlike ding, want die vader hoor vir my, ek kan nie vir jou so bly as ek hoef nie meer daai goed te ervaar nie. Ja, die skryf, die vertel help tog, maar ek dink dit dien ook 'n ander doel, in die sin dat Anneke se potensiaal is so vernietig deur hierdie virus, maar tog gee dit haar lewe 'n rede. Jy weet, 'n rede vir haar lewe as gevolg van haar storie. En as jy vertel daarvan, dit dalk vir iemand ergens in sy lewe iets kan beteken, dan is ek baie dankbaar daarvoor. Maar daai spesifieke insident wat ek beskryf in die boek, en ek dink daai is die grootste helingsproses wat miskien in my plaasgevind het, was die vertelling van die storie van Anneke en waar, jy weet, van daai spesifieke nag wat sy siek geword het, en die weer praat en die weer praat en die weer praat het my laat besef, op 'n manier draai die storie, verstaan, en toe ek by na dit kon kyk en na my kon kyk van 'n afstand af en ek deernis gevoel het vir daai ma wat daar sit,
Ek dink daai het die verligting gebring vir my. Jy weet dat want omdat jy weet 'n mens baie skuldgevoelens het en jy dink jy moes dinge anders gedoen het en so en skielik is daai weg. So miskien ja, nee, dit help definitief in die vertelling daarvan. Dit help om dit uit jou uit te kry. Dit help op 'n manier om closure te bring in jou eie lewe. Juliana, ek wil net vir jou sê, ek sal hier jou, want dit vat baie moed om so uit jou binnenhart uit te skryf. En hierdie, dit is 'n story van verlies, ja, want Anneke se lewe gaan nooit verbeter wat haar gesondheid, haar gestremdheid aanbetref nie. So dit is verlies, maar dit voel ook vir my, daar's hoop en 'n mens voel nie depressief na jy die boek gelees het nie, want Anneke het met hierdie boek het jy haar meer gemaak. Jy het haar in soveel mense se lewens ingebring dat sy daar is 'n doel hoekom sy daar's. Dit irriteer my eintlik altyd as mense so sê, maar dit is regtig so. En dit is ek dink baie keer ons mense wat geen gestremdheid het nie, wat eintlik geen rede het om te kla nie. Ons kyk na gestremde mense en ons voel ongemaklik, maar dit is omdat ons eie vrese probeer beveg. So met hierdie boek doen jy 'n fantastiese ding, want jy konnekteer emosioneel met mense, want mense wil weet van ander mense. En Anneke se storie is eintlik 'n storie van hoop vir ons almal. So ek sal hier jou en baie dankie vir 'n fantastiese gesprek. Ek hoop dat as ek weer met jou gesels, is dit met 'n ander boek, een wat dalk waag jy jou hand aan fiksie. So die skryftalent is beslis daar. So ek sien regtig uit om te sien wat jou pad vorentoe gaan wees met skryf. Baie dankie Phyllis, baie dankie. Ja, dit is my groot begeerte is om fiksie te skryf. Dit is die volgende stap. Ja, maar baie dankie, dit was my heerlik om met jou te gesels, regtig. Baie dankie Phyllis en Juliana. Ek kan ook net Juliana net aansluit by wat Phyllis gesê het. Ek sal hier jou en groot respek. En ek dink in hierdie tye waar ons lewe, waar almal van ons onseker is, is hierdie 'n baken van sekerheid en van hoop vir almal van ons. Baie, baie dankie vir jou. Baie dankie Leonie. Ek waardeer dit. Dit was my so lekker. Dankie. Groot plesier. En onthou, die boek is beskikbaar by Graffiti Boeke, by Zambesi Junction en ook online by www.graffitiboeke.co.za en ons gee vir jou 20% afslag op al Juliana se boeke as jy binne die volgende week bestel. Baie, baie dankie vir die saamkuier en ons sien mekaar binnekort weer.